En ons gaan 'n bietjie gesels vanoggend en vir die volgende rukkie oor die lewe. En ons gaan vanoggend kyk die kunswerk van die lewe. Nou die afgelope tyd het ek baie gedink aan die lewe en die sin van die lewe. Wie van julle dink 'n partykeer aan die lewe filosofeer? Ek weet nie of dit te doen het met ouderdom nie, maar ek het so 'n bietjie gaan sit stil sit en net 'n bietjie gedink. Maar as ons dink aan die lewe, wil niemand van ons hê aan die as ons die einde van ons lewe bereik dat iemand iets skryf so iets soos dat hierdie persoon se lewe 'n baie gemiddelde lewe was nie. Niemand van ons wil hê dat iemand iets oor ons lewe wil sê dat dit hoogstens maar net 'n gewoonweg lewe is nie. Of niemand van ons wil hê dat as iemand kommentaar lewe oor ons lewe dat ons sê dat daardie persoon of persone dalk sê hy het 'n baie lelike lewe gelei nie. Maar mense wat so 'n lewe wil hê, is baie keer siek mense met wat bose agendas het en so 'n lewe wil voort laat bestaan. Maar die meeste van ons wil daarom weet dat binne ons omstandighede, binne ons vermoë, binne ons gawes wat God vir ons gegee het, dat ons iets goeds gedoen het, natuurlik met die hulp van die Here. Maar niemand wil hê dat ons niks reggekry het in hierdie lewe nie. Die probleem is, baie mense kom nie uit by dit wat hulle bedoel is om te wees nie, omdat hulle 'n sekere kern van hulle menswees ontken, naamlik dat ons geskep is na God se beeld. En jy moet vanmôre verstaan dat God is jou Vader. En as God die skepper is, wil hy hê dat jy iets met jou lewe moet skep. Jy moet 'n bydrae maak met jou lewe. Die vraag is, hoe kan ons so 'n kreatiewe lewe leef? Dit begin by ons, dat ons moet besef dat ons 'n kunswerk is wat God bedoel het met my lewe, en dat God met my lewe iets wil bereik. As ons reg wil dink oor hierdie lewe, moet ons teen die kultuur indink van die samelewing, van hoe die wêreld dink. En hoe die wêreld dink oor die lewe is, en ek kan eers begin by 'n liedjie wat hulle dink en sing, en dit is I believe I can fly. En die wêreld dink, en die kultuur dink, as jy dit kan dink, kan jy dit doen. As jy dit kan sê, dan, as jy dit kan droom, dan kan jy dit doen. Maar hier is die waarheid. En die waarheid is, as ons nie by die regte beginpunt begin nie, kan ons niks doen nie. Kan ons niks bereik nie. Want dan is ons soos 'n glashuis wat op klei gebou is. So daar is waarheid in hierdie stellings. Maar sonder die regte beginpunt kan jy niks regtig bereik nie. Nou, kom ons kyk 'n bietjie wat moet ons doen en jy kan saam met my blaai na Jesaja 6 vers 1 tot 8. En hy sê daar die volgende:
In die sterfjaar van koning Esai het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon. Terwyl sy sone die tempel gevul het, serafs het bo hom gestaan. Elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy aangesig bedek en met 2 het hy sy voete bedek en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê: "Heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol." En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê: "Wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is, want my oë het die koning van die Here van die leerskare gesien." Maar een van die serafs het na my toe gevlieg met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met 'n tang van die altaar afgeneem het en my mond daarmee aangeraak en gesê: "Kyk, dit het jou lippe aangeraak en jou skuld is weg en jou sonde versoen." Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê: "Wie sal ek stuur? En wie sal vir ons gaan?" Toe antwoord ek: "Hier is ek, stuur my." Tot sover. Om 'n verstaan van die lewe te kry, moet ons dink aan die lewe. En as ons aan die lewe dink, dink ons aan onsself. En om 'n dieper soeke van betekenis van die lewe wil hê, as ons 'n dieper moet ons soos nie soos die algemene denkers wat 'n selfsugtige siening oor die lewe kweek, moet ons nie hê nie. Want jy sien, die heilige denke is die beginpunt van lewe. Begin by my. Ek is alles. Dit draai alles om my. Daarom dat ons samelewing 'n eendimensionele siening rondom die lewe het. Jesaja begin in hierdie stuk wat ons nou gelees het en hy sien iets. Maar hy sien God wat op hierdie troon sit en hy beskryf hierdie groot en almagtige God wat op hierdie troon sit. En dan beskryf hy van hierdie serafs wat as hulle God sien, dan sê hulle: "Heilig, heilig, heilig is hierdie God." En sy hele heerlikheid vervul die aarde. Dit is so groot en magtig. Hierdie wesens God sien. En dan sien ons in Openbaring 1 vers 17, toe Johannes weggeruk is in die hemel en hy kry 'n visioen en hy sien vir Jesus in 1 Johannes 1 vers 17. En hy hom sien. En hy hom ervaar en beleef. Sê die Bybel het hy soos 'n dooie neergeval. Wat jy sien, die kuns van die lewe is nie om net na jouself te kyk nie, maar juis om weg te kyk en na hom te kyk vir wie en vir wat hy is. Want die beginpunt van lewe, van ware lewe vir my en vir jou, is om die omskepper te sien en te weet dat ek maar net 'n geskapene is en dat God die skepper is, dat hy ons geskep het na die beeld na hom, en ons is nie geskep na die beeld van myself nie, soos wat ons baie graag wil dink, omdat ons wil dink alles gaan oor myself nie. Ons is nie geskep na die beeld van die kultuur van ons samelewing nie. Ons is nie geskep na die beeld van die natuur nie, of die beeld van die kultuur nie. Maar ons is geskep na die beeld van God.
En dit is die beginpunt van alles. Dis wat ons moet nie na myself kyk en hoe wonderlik ek is nie. Ja, alhoewel die Bybel sê dat ons is 'n kunstwerk wat geskep is in God se hand. Ons is die kroon van God se skepping. Maar jy kan nie op 'n plek kom en sê omdat God my geskep het en ek die kroon van God se skepping is, ek is so oulikie. Ag kyk na my. Kyk hoe mooi is ek as jy jouself in die spieël gaan kyk. Nee. Maar daar was ook 'n wese in die hemel wat dit gedoen het. En jy sal agterkom dat hierdie wese waarvan daar gepraat is, is Lucifer. En hy het gesê, en het jy, hy het nie sy aangesig bedek en God ervaar in sy grootheid en nee, hy het sy vlerke weggeneem en gesê, kyk wie is ek? Ek is dalk selfs beter, ek is selfs beter as God. En hy het geval en die boos, mees boos, boosig wese geword. Ons is skepsels. Jy kan nie skepend met jou lewe wees as jy verstaan dat daar net een skepper is. 1 Timoteus, ek wil dit vir jou lees, 6 vers 15 en 16 sê, hy, die lofwaardige, enigste Heerser, die koning van die konings en die Here van die Heersers, hy, wat alleen onsterflikheid besit, ontoeganklike lig bewoon, en vir wie geen mens ken of kan sien nie, aan hom kom die eer en die ewige krag toe. Hy, is dat die een, die alleen een, wat die onsterflike besit. Hy is die koning, hy is die Here, hy, ons hele fokus moet wees op hom, hy. In die psalms kom ons, en dan sê, hy sien, dan kom David, hy sê, hy is die God, hy is die koning, hy is die skepper, hy is die Here. Nie ek nie. Jy kan nie skep nie. Maar al wat jy kan doen is om te herskep. Want al het jy die beste pogings om enige kreatiewe vermoë te kan doen. Gebruik jy dit wat jy gebruik om te probeer skep, tog reeds wat God al wat dit wat God al reeds geskep het. So enigiets wat jy by mekaar maak met jou lewe of 'n kunswerk of wat ook al, word maar net geskep deur dit wat God al reeds geskep het. Maar om die kuns van die lewe te verstaan, moet ek die kontras tussen my en God kan sien. En in die geleesde teks van Jesaja 6 sien ons dat die serafs het hulle gesigte toegemaak. En Jesaja, toe hy God sien, want jy sien, hierdie serafs het hulle gesigte toegemaak, nie omdat hulle wou wegkruip nie, want hulle was toch heilige wees en sonder sonde, maar hulle het die groot en die almag van God gesien. Hulle het 'n vrees vir God gehad, want hulle het geweet, hulle weet, wie is hierdie God? Hulle weet sy grootheid wat daar bestaan. En Jesaja kom, en toe hy God beleef, toe sê hy, wie ek? Wie is ek? En hy sien die sonde in sy lewe, en hy kom tot die besef, dat hy maar net 'n gebroke skepsel is. Daarom, mense, as ons 'n verstaan van die lewe wil hê, moet ons verstaan dat ons God nodig het om ons te help in hierdie lewe. Dit wat ek doen, is gebroke. Dit wat ek aanpak, is boos. En daarom het ek God nodig om my te help, sodat dit wat ek aanpak, perfek en reg kan wees.
En jy kom jy Psalm en dan sê hy die volgende Psalm 103 vers 11 tot 15. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Want hy weet wat 'n maaksel ons is, gedagtig dat ons stof is. Die mens, soos die gras, is sy daar, soos 'n blom van die veld, so bloei hy. Ons moet besef, om hierdie kontras te bestaan, ek is maar net geskapene, maar gebroke geskapene, ek het hierdie Skepper God nodig, maar wat ek 'n vrees vir hom het, was hierdie almagtige God, wat belangstel in my, en na my kom kyk. Maar ons moet op 'n plek kom, dat ons moet besef, dat ons 'n vrees vir God moet hê, en dat ons op 'n plek van buig moet kom, sodat hy in my lewe kan kom belê, en kom gee, soos in Openbaring. Het julle geweet van die een gemeente daar in Openbaring, het hulle op hierdie plek gekom en gesê, maar ons is alles, ons is so ryk, ons besit alles, en daar kom die Here en dan sê hy, maar eintlik is julle arm en beklaanswaardig, maar kom koop by my wat waarde het, want wat jy het, het is nie waardig nie, het nie waarde nie, maar kom koop by my, want as jy waarde vir jou lewe wil hê, moet jy by my kom koop en by my kom haal, sodat daar iets van jou lewe kan wees. Johannes 5 kom Jesus, hy sê, ek is hierdie wynstok, julle is hierdie lote, as jy in my is, sal jy vrug dra. Maar as jy nie in my is nie, is jy net so goed om 'n stok te wees, wat in die vuur gegooi word, wat verbrand word. Wanneer ons op hierdie plek kom, en ons besef, dat ek God nodig het, dat hy die almagtige God nodig is, om in my lewe, so dat ek, 'n kunstwerk van eer kan wees, kom ek op 'n plek, waar ek kan hoor, hom roep. God roep ons, die engel kom, en dan kom hy na Jesaja toe, en dan sê, daar so en en hy het sy lippe aangeraak, want Jesaja het besef, dit waarvoor ek geroep is, is ek nie meer, is ek nie waardig nie, ek het God nodig, en die engel kom, en hy raak hom aan, so dat wat hy spreek, rein sal wees, dit was sy roeping, so dat hy met die volk kan praat, maar toe hy op 'n plek kom van reinheid, en hy besef, dat daar verandering in sy lewe moet kom, kom hy, en hy hoor, die Here sê, wie sal ek stuur? Wie sal ek stuur? En hy sê, hier is ek, Here, stuur my. Stuur my. Jy sien, ons skep nie met ons lewe nie. Ons hoor en sien dit wat God doen, en ons skakel in, by dit wat hy doen. Efesiërs 2 vers 10 sê, van hom is ons immers in maaksel, geskep, in die Griek sê dit ook herskep, in Christus Jesus, om goeie werke te doen, en daarvolgens te leef, soos God dit voorberei het.
God het die plan. Ons moet by hom inskakel. Ons hele lewe moet afhanklik wees van hom. En as ek by hom sy plan inkom, gebruik hy my lewe om in hierdie lewe, in hierdie wêreld te skep. En te laat my lewe gebeur. So wat wil ek vanmôre vir jou sê? Ek het drie goed vir jou vanmôre gesê. Eerstens, moet jy vanmôre besef, om sin in die lewe te hê, moet jy weet dat God is die skepper. Nommer 2, omdat hy die skepper is, moet jy hom vrees vir wie en wat hy is, sodat jy verander kan word. Nommer 3, so wanneer ek verander, en ek rein kan word, hoor ek die stem van God in my lewe, sodat my lewe kan gaan skep. Mag die Here die woord, dis die inleiding, wat vir die volgende paar weke wat ons gaan kyk, wat die lewe is. Mag die woord vanmôre vir jou seën. Here, ons kom vanoggend, en ons hoor, wie en wat U is. U is hierdie almagtige God. Here, ons besef ons nie met watter God ons mee te doen het nie. Maar vanmôre, Here, wil ek soos Jesaja 'n gesig sien van hierdie magtige God wat op die troon sit. Dat selfs die engele uitroep, heilig, heilig is die Here. Maar Here, dat ons in hierdie besef kom van wie U is, dat ons sal in verandering kom, so dat my lewe op 'n plek kom, waar ek 'n kunstwerk van U sal wees, so dat my lewe sal skep en opbou, waar ek beweeg en waar ek gaan. Wil ek bid vir elkeen, Here, dat U hulle sal gebruik, en dat U hulle lewe sin sal gee, so dat hulle hierdie kunstwerk in die hande sal wees, sodat hulle lewe vir hulle sin maak, omdat hulle ingeskakel is by hierdie plan van God. Daarom bid ek Here vanmôre dat U elke een sal seën en U elke een sal gebruik tot eer en verheerliking van U naam, sodat U die eer sal kry en U heerlikheid die hele aarde deur ons lewens sal vervul. En ek dank U daarvoor. Amen.